Hallo maatjies, welkom by nog 'n episode van Pip leer om te teken, waar ek en Pip vir jou wys hoe om stap vir stap te leer teken. Vandag gaan ons 'n pragtige mooi blommetjie in 'n blompot teken. Ek hoop jy het jou papier en pen gereed, want hier gaan ons. Om ons blom in die blompot te teken, begin ons heel onder aan die punt van die papier met 'n halwe sirkeltjie. Dit is die basis van ons blompot. Ons verbind dan sy twee kante met twee streepies op boontoe om ons blompot te voltooi. Ons gee ook vir hom so 'n skuin streepie, ook met twee oortjies, en dan maak ons dit toe. Ons gaan nou 'n klein halwe sirkeltjie agteraan teken om vir dit 'n diepte effek te gee, amper soos 'n driedimensionele prentjie. Dan trek ons die stingeltjie op van die blommetjie en ons begin ons blommetjie sommer met 'n sirkel en dan sy blaartjies reg rondom die sirkel. Jy kan jou blommetjie op enige manier teken wat jy sou wou. Natuurlik moet ons blommetjie 'n blaar of sommer twee blaartjies kry. So dit teken ons dan langs aan sy stingeltjie. En dis sy. Kyk net hoe mooi. Nou kom my gunsteling gedeelte. Inkleur. Jy kan enige kleure gebruik, net soos wat jy wil, om jou mooi blompot in te kleur. Ek gaan hierso sommer blou gebruik om my blompot in te kleur. En dan, ek wonder, watter kleur sal ons ons blommetjie maak? Ek dink, ons kan nie vergeet van die grond nie, en grond is bruin, so dit maak ons bruin. Groen vir die blare, natuurlik 'n pragtige mooi groen blommetjie. Geel en rooi. Natuurlik 'n pragtige helder somersblom. Onthou dat jy enigiets kan gebruik om jou prentjie mee in te kleur. Jy kan oliepastel, uitdraaikryte of inkleurpotloode gebruik, net soos wat jy wil. Sjoe, kyk net hoe mooi lyk ons prentjie van die blom in die blompot. O, oh, ek kan sommer aan 'n hele paar mense dink vir wie ek hierdie prentjie wil gee. Maatjies, onthou asseblief om ook vir ons hele pragtige prentjies in te stuur na ons sosiale media blaaie. Ons het Facebook, TikTok en Instagram. Vra vir mamma en pappa om jou daarmee te help. Ons kan nie wag om julle volgende keer te sien nie. Bye bye.